Hartlik goeiedag en hartlik welkom by Woensdagwoorde, weliswaar hier op die donderdag. Ek hoop dat u gister 'n aangename werkersdag beleef het, dat u so 'n bietjie kon rus en dat u sommer met nuwe energie gevul is vir die res van die werksweek. Ek wil dadelik begin deur met u te praat oor dit wat die naweek kom hier by ons kerk. Daar's 'n baie baie interessante program wat aangebied word en dan wil ek ook met u praat oor volgende Woensdag die 8ste. Kom ons begin by Sondagoggend om 9:00 ons diens. Ek wil preek uit 1 Korintiërs 15 en saam met u dink oor Jesus se opstanding en ons opstanding uit die dood en dan ook die implikasies van sy opstanding vir ons lewe hier en nou. Dan Sondag aand om 18:30 het ons die nagmaal. Dit is in die kapel. Dit is elke keer 'n baie besondere geleentheid. En die van u wat behoefte het om by te woon om 18:30, dis om 6:30 in die kapel. Maar om 17:30, dis om 5:30, kan ouers en tieners, ook ander persone wat belangstel, kom na die hoofingang van die kerkgebou. Dan gaan ons daar by mekaar kom, heerlike koffie, tee en hot chocolate geniet, ouers en kinders saam, en dan gaan ons na binne beweeg in die auditorium van die kerk in. Johan Laten is hier met 'n baie besondere opvoering. Dis 'n eenman vertoning en dit handel oor die, wat ek wil noem, noodsaaklike onderwerp, angs en depressie. Kom dus gerus. As u van iemand weet wat die behoefte sou hê om ook hieraan deel te neem, aan die byeenkoms, nooi so 'n persoon saam. Dit kan dalk net baie goed wees vir so 'n persoon. Kom dus asseblief om 5:30, sodat ons 6 hierdie sitplekke kan inneem. En dan Woensdag aan die 8ste. Ons hemelvaartdiens het geskuif van donderdag af na Woensdag aand toe. Die rede daarvoor is dat ons ekumeniese vennote wil betrek. Ons het saam gedink as leraarspan, die bedieningskommissie het vir ons toestemming gegee. Ons hemelvaartdiens op donderdag die 9de is afgestel, maar die 8ste Woensdag aand om 19:00, om 7:00 het ons ekumeniese diens. 11 ekumeniese vennote het reeds ingewillig om te kom. Dr. Donald Katz van die Volkskerk kan die prediker wees en dan die Morawiese Kerk het ingewillig, eintlik dadelik ja gesê dat hulle basynkoor ook kan optree. U onthou, hulle het vroeër by ons opgetree. Ons wil 'n hemelvaartdiens as 'n ekumeniese diens hou met die oog op voorbereiding vir die verkiesing. Kom ons verenig saam met ons broers en susters oor gemeentegrense en kerkgrense heen, oor die nominasionele grense, om tot eer van die Here saam te wees en ook te bid vir die verkiesing. Sien u graag.